toe ek groot geword het, was ek in 'n era groot gemaak waar mense gedurig vir jou half gepreek het en tereg gewys het op 'n baie harde manier hoe om te leef. En baie keer het hierdie mense uit goeie bedoelings uit natuurlik half polisieman gespeel oor ander mense se lewens, veral mense wat gevoel het dat hulle geestelik sterk is, het baie sterk oorgekom oor hoe hulle dink ander mense moet leef. En baie van ons leef nog steeds so vandag, waar ons dink ons is aangestel om geestelike polisiemanne te wees teenoor ander mense, om vir ander te vertel hoe hulle moet leef. En ek self sukkel daarmee, veral in tye waar ek op die pad is en ek wil vir almal wil vertel hoe om te ry en die reëls te volg. Is dit nie altyd ons plek om ander tereg te wys nie? Want baie keer wil ons mense tereg wys volgens ons eie opinies, volgens ons eie verstaan, en baie keer bring dit meer skade as wat dit goed is. Want baie keer dwing ons sekere reëls op mense af en probeer hulle verander uit ons eie initiatief en ons eie krag, wat net 'n groot bolsap is. Maar hoor die volgende wat Paulus aan die gemeente van Efesië skryf, en dit is Efesiërs 5:1. Hy sê: "Wees dan navolgers van God soos geliefde kinders." En wat hierdie teksvers vir ons sê is dat ek en jy geroep is om navolgers van Christus te wees. Ons is nie geroep om polisieman oor ander mense se lewens te speel nie. Ja, moet daar 'n riglyn neergelê word hoe om geleef te word, verseker, maar dis nie ons plek om polisieman te speel nie. Wat jy sien, ons is gedurig besig om vir ander te vertel wat fout is in hulle lewe, of wat fout is in Suid-Afrika, of met die res van die wêreld. En die vraag wat ek wil vra is, help dit ooit? En verseker kan ons sê, miskien 'n bietjie, maar nie altyd nie. Want dit kom dan net op 'n klomp gemoun af. En dis dan nie effektief om 'n belegging in ander mense se lewens te bring nie. Dit stoot eerder mense af as wat dit mense trek en bedien. So baie keer voel ons wat reggerikers is, dat ons plig nakom om vir die Here op te staan. En ons dink baie keer dat ons God se saak moet beveg teenoor ander mense, en dat dit wat ander mense doen teengestaan moet word en berispe moet word en tereggewys moet word, en op so 'n manier dat ons meer mense afstoot en meer mense maak dat hulle eenkant voel, as wat ons hulle intrek na God toe, intrek in God se koninkryk, met Jesus se liefde bedien. Maar waar blywende verandering gebeur anders as wat ons oor die jare groot gemaak is om te dink dit is. Waar verandering kom op een manier, en dit is wat ek vandag wil by jou tuisbring, dat verandering kom nie om 'n stel reëls daar te neer te lê en te dink dat mense daar volgens gaan leef nie, maar waar verandering is om die regte roete tot impak in die Here se diens, is om te verander van 'n professionele regrikker in 'n voltydse navolger van Jesus. En dit is waarna toe ons geroep moet wees, is om gedurig 'n navolger van Jesus te wees. En deur hom na te volg
en sy leefwyse aan te neem, en sy manier om in diens te staan van Jesus Christus, beteken nie om 'n regwyse te wees, of 'n professionele regryker nie, maar om 'n volger te wees, om op so'n manier Christus te volg, dat ander mense lus sal wees, geprikkel wil wees, om ook Jesus Christus na te volg. Die Bybel word dan nie ons konstitusionele boek, waar ons wette wil neerlê nie, maar word 'n lewendige gebeurtenis, 'n lewendige boek, deurdat dit gedurig deur geleef en geword deur my optrede, my gedagtes en my woorde. En dit is waarna toe ons geroep word, is om so te leef, dat dit wat God gepraat het, dit wat God daar gestel het, nie soos 'n polisieman gedisciplineer word op ander mense en afgedwing word nie, maar dat dit geleef word deur ons, en deur ons leefwyse, mense gewys word, hoe om te lewe, want baie keer is die probleem, ons wil vir mense sê, hoe om te lewe, ons wil vir mense teregwys, hoe om te leef, maar ons lewe is nie self so nie. En is dit nie toch wat Jesus gesê het, haal eers die balk uit jou eie oog, uit jou splinter, en iemand anders is 'n oog soek nie. So dis moet ons lewens van so aard hê, dat ons navolgers van Christus is, en ons lewens so is, dat ander ons sal navolg, en nie dinge doen uit 'n gedisciplineerde standpunt uit nie, maar deur 'n liefdevolle aksie, want ons is lief vir God, en omdat ons lief is, volg ons om. En ek wil jou vandag aanmoedig, jy kan in twee kategorieë wees, jy kan hierdie geestelike polisieman wees, verander dit, om eerder navolger te wees, deur jou voorbeeld ander te begelei, of jy kan die een wees wat op die kant staan, en wat sien, hoe ander vir jou die hele tyd teregwys en wil disciplineer. Los daai die dinge en begin Jesus te volg. Begin die Bybel te leef. Begin dit te soek en toelaat dat dit deur jou lewe sal leef. So ek wil vir elkeen vandag aanmoedig dat ons werklik waar navolgers van Christus sal wees. Navolgers van so aard sal wees, dat ons anders is en anders sal optree, anders leef as die res van hierdie wêreld. Want die koninkryk van God het 'n hele ander manier van leefwyse, 'n hele ander manier van dink en doen. Kom ons bid saam. Here, baie dankie dat ons navolgers van Jesus kan wees. Is nie ons werk om mense die hele tyd reg te wys en polisieman te speel oor hulle lewens nie. Maar dis ons werk, dis ons roeping om u te volg, om op so'n lewe te leef, nougeset te leef, dat andere ook sal volg, omdat hulle Jesus sien. Mag ons lewens deurspoel wees, deur so te leef. En ons sê vir jou baie dankie, in Jesus naam. Amen.